Hallo almal. Hoe later jy in die dag praat, hoe moeiliker raak het. So ek is bly ek is die laaste sterkte vir die manne na my. Als wat ek basies wil sê, is klaar deur die ander gesê. Maar ek het so 'n ander hoek waar ek vandaan kom en ek gaan dit met julle deel. Nou Johan het eintlik gesê ons moet Engels praat vandag, maar soos baie van julle my ken, is ek 'n gereformeerde Engelsman. En my boerdery agtergrond kom uit Johannesburg uit. So ek het nie bagasie gehad, my pa het nie my geleer nie, ek het maar daar in die landbou college en goed begin kennis maak en toe by my oom hulle gewerk, Pieter is hier vandag en toe oorgeskuif na Boontjeskraal toe. So ek is nie as kind gevorm in 'n boer nie, ek was maar foute stadjaartjie. Maar nou ja, dit lyk so in die somer en die winter by ons. Ons praat van, dis volop nou alles op. Soos maar deur die hele streek, dink ek. Daar is sekere dele wat ons weet somerheen bietjie meer betroubaar is as ander. Nou, bietjie agtergrond van Boontjeskraal te gee. Ons kry so 400 mils reën deur die jaar, so 265 in die groeiseisoen. Ek beskou die groeiseisoen van Mei maand tot die einde van September. En ek sal weer later na dit verwys. Ons oorloop grondtypes, Cartier, Glen Roses, Klapmuts, 'n bietjie Oakleaf, Swartland, Willetfontein, Sapanis en 'n klein hoeveelheid Shortlands. Ons lande is verskriklik deur mekaar. Daar's nie een land wat jy kan sê 90% sê nou maar 'n Glen Rose is. Dis baie deur mekaar daar waar ek boer. Ons kontantgewasse is omtrent 40% van die bewerkbare grond. En ons hoofdoel is om te verseker volhoubaarheid, winsgewendheid, en ek sê altyd, iemand wat op my plaas boer, is my verantwoordelikheid om toe te sien dat dit my nageslag is. En so ons kyk om volhoubaarheid, langtermyn volhoubaarheid is vir ons belangrik. En daar verskil ek nou miskien 'n bietjie van die ander sprekers waar ons veefaktor baie sterker is. Die vee doen nie meer nou. Ons doen ook kruisteel met dames. 3,5 ooie per hektaar weiding of 8,28 skaap per hektaar as jy nou die klein en die volgelinge en die smeer, maar ooie in produksie so 3,57. Okay. Nou, die ding wat vir my baie belangrik is en wat my in die ding gekry het en weer gee het snaaks genoeg, ek sê net vir familie, mense wat gesweer het, die sprekers vandag het voor die tyd by mekaar gekom en hulle programme en praatjies uitgesit het, hoe baie goed is baie soort gelyk in mekaar, dit wat ons sê. En maar in elk geval, ons kyk na opbrengs teen 'n renval. Dis vir my een van die belangrikste aspekte as dit kom by beplanning en hoekom ons besluit het om te boer soos ons boer. Jy kan ook sien daar het ek gemerk die tye wanneer ons Medix beginne plant het 98. En jy kan sien in daai braakstelsel was ons opbrengs baie wisselvallig in onderkant die lyn, so jy praat omtrent van 8 kg per millimeter reendal. Met die begin van die Medix stelsel het ons gegaan na uitstrooi en 'n ligte kantbewerking om die saad toe te kry. Waar jy kon sien die interval van die reën nog belangrik was. Verspreiding was belangrik, daar's 1 of 2 droë jare daar. Waar die interval nie so goed was nie. En toe ons met minimum bewerking met mespunte begin het, ek dink is duidelik die korrelasie om te sien hoe die interval van die reën nie meer belangrik is nie, maar eerder die hoeveelheid. En toe kan jy ook nou die toename sien van omtrent 8 kg en hier loop ons na by die 15 en daarby omtrent 13,5. Hierdie was 'n baie moeilike jaar in 'n droë jaar by ons. En soos een van die ander manne ook gesê, by ons hier, dis onvermydelik. Daar's niks wat ek daaraan kan doen nie. Maar daar duik jy.
en jy vou hard aarde toe. En dis hoekom die vee vir ons belangrik is, dit bring 'n stabiliserende effek in ons boerdery in. Nou,